Ek het baie gesprekke wat ek moet voer, en het kom van twee kante af. Die een kant is baie gelovige mense, ongeacht wat hulle glo, en mense wat ongelovig is, noem het atheïste of mense wat sê daar is niks, hulle glo niks. Meestal word ek van beide kante af aangeval, omdat een, die gelovige groep sê ons is een sekte. Renaissance is een sekte, julle glo weird goed, julle verkondig weird goed, julle probeer mense mislei van die waarheid af, wat ook al die persoonse waarheid is, wat ons doen, is dan nou een ander waarheid, en die goed dat ons verkondig is net een nieuwe manier van glo, daarom een sekte, selfs die mense sê satanistisch. Toe sê ek, hulle moet elk bykie een dag kom bijhoen as die maagd offer elke laaste sondag van die maand. Dan sal ons sien wat denk hulle, maar ok. En aan die ander kant, die ouens wat my sê, ja maar julle is oneerlik hier. Julle sê, julle glo nie meer aan die bonatuurlike en die weird goed nie, maar julle bly woorde gebruik soos God en spiritualiteit, julle het selfs nog nou en dan nagmaal, julle doop. So eintlik is julle oneerlik, julle glo klomp goed, julle sê dit net nie. En dan elke keer, dan moet ek in die gesprek ingaan om te verduidelik, wat is ons verstaan van spiritualiteit? Wat is my verstaan? Dis, onthou nou, dis nie te sê, dis jou verstaan nie, en dis ok so, dis waar oor renaissance gaan. Ons mag verskil, ons moet verskil. Elkeen van ons is op een reis, so die idee by renaissance is nogals dat een mens kom vir een ruk, omdat jy iets soek, en dan gaan jy weer. Dis nie een finale plek hierdie nie. Jy gaan nie redding nie vind nie. In die Zen-Boeddhisme praat hulle moes van, the finger that points to the moon is only pointing. Dit is nie die moon nie. Hy wys na die maan. So op een manier is renaissance spiritualiteit om iewersheen te wys. En waarin wys ons? Dat jy binnen jouself dit moet ontdek. Niemand kan het vir jou sê nie, want niemand weet nie. Baie mense claim hulle weet, miljoene mense glo daar is mense wat weet, maar ek sê nou vir jou, niemand weet nie. Jy moet het self uitvind. Jy moet jou eie paadjie vind. En ek het gedink om weer vanoggend te praat oor, wat is ons spiritualiteit dan? Wat verstaan ons onder spiritualiteit? En ek het gedink een goeie plek om te begin, is by twee boeken wat ek gelees het die afgelope tyd. Al twee geskryf deur atheïste, wat glad nie glo nie, maar oor spiritualiteit. Die een is, waaroor ek al baie gepraat het, Waking Up, A Guide to Spirituality Without Religion, van Sam Harris. Julle weet wie Sam Harris, hy is een neuroloog en een uitgesproke atheïs. Kom van Amerika af. Die ander een is Barbara Ehrenreich. Sy is een wetenskaplike, maar ook uitgesproke atheïs en haar boek se titel is Living with a Wild God. Nou, al twee hierdie boeke gaan oor hierdie mense wat diep spirituele belewenisse het en wat skryf oor spiritualiteit, maar hulle glo nie in God nie. So vir hulle is spiritualiteit nie bo natuurlik nie, dis natuurlik. Want hou waar gaan die bo natuurlike? Alles wat nie natuurlik is, en wat ons sê daar bo, die gode, die engele, as jy na 'n tuin kyk en jy sê, oh, dis die mooiste tuin, kan jy glo, dan is dit natuurlik. As jy sê, hierdie is die mooiste tuin, en daar lewe dwergies en viekies, dan is dit bo natuurlik. Verstaan ons? So vir hulle is spiritualiteit natuurlik. Dis hier en nou te vind. Niks te doen met gode of geeste of bose magte of niks nie. En is ongelooflike mooi boeke, want hulle beskryf hoe hulle lewens verander het in oomblikke. Barbara Ehrenreich skryf op 'n stadium waar sy gaan stap het in 'n woud en hierdie diep, diep belewenis kry van alles is heilig. Sy is een met alles. En sy skryf so mooi daaroor, sonder om een keer te sê, dis nou God wat haar aanraak, of dis iets bonatuurliks wat gebeur het. So spiritualiteit vir hierdie twee is 'n spontane, direkte, eerstaanse belewenis van die lewe. Dis met ander woorde om dieper te kan leef. Dis wel 'n spiritualiteit. Niks te doen met die gode nie. Ek verstaan dat as hulle oor spiritualiteit praat, praat hulle glad nie oor spiritualiteit en hulle gee nie self betekenis aan die woord as christene en moslims en ander gelowiges nie. Want vir daai mense het dit alles te doen met God en die bonatuurlike. Vir hulle is dit 'n spiritualiteit godloos. En op 'n manier dink ek is dit wat by renaissance besig om te gebeur. Ons wil dieper leef, ons wil spiritueel leef,
Maar ons wil nie meer aan die ou bagasie vashak van hoe mense sê wie is God nie. Dis ook omdat ek al so baie hier gepraat het oor wat my definisie van God is. Ek wil vandag praat oor wat is die definisie van spiritualiteit. 'N Ander ateïs, die Fransman André Comte Sponville, het 'n boek geskryf, A Little Book of Atheist Spirituality. So het ons al gesê, daar is ateïstiese spiritualiteit. En dan net soos Ehrenreich skryf hy van hierdie belewenisse wat hy gehad het, van dat die lewe heilig is, dat daar 'n diepte is, dat hy een word met alles, sonder dat hy een keer sê, dit het te doen met God, of dis bonatuurlik. Maar jy sien die probleem is, die hele woord spiritualiteit is gekaap deur gelowiges, asof dit hulle eiendom is. Dit is nie. As jy die woord spiritualiteit opbreek, of spiritueel, die kern in daai woorde is spirit. Nou spirit, in die Latijns is spiritus, en vertaal in die Grieks is pneuma. En wat is die direkte vertaling van pneuma? Asem. So as jy praat van spiritualiteit, is die woord beteken asem. Die kuns van asem. Want wat is die een ding wat jou direct met die lewe connect? Of daar uithaal? Asem. Niemand van ons hier, ek weet nou nie wat is die rekord nie, maar kom ons sê 4 minute, sal sonder asem gaan nie. Asem is die direkte contact met lewe. So as dit gaan oor spiritualiteit, dan is dit dieselfde verstaan wat Breitenbach gehad het in sy gedig toe, hy sê die lewe is maar 'n asem lank. Die essentie van lewe is asem. So as ons praat oor spiritualiteit hierso, dan praat ons daaroor van wat is die essentie van die lewe? Wat gee vir jou die asem? Wat laat jou asem haal? En aan die ander kant, wat versmoor jou? En jy kan dit deurtrek na enigiets. Vat 'n verhouding. Jy kan in 'n verhouding sê, wat laat die verhouding asemhaal, of wat versmoor die verhouding? Dit wat die verhouding laat asemhaal, is baie spiritueel. Dit wat jou laat asemhaal in die lewe, wat vir jou passie gee, wat jou laat voel, nou leef ek, dis spiritueel. Maar ok, toegegee, die kerk en godsdienste het die woord gekaap al hier in die 13e eeuw, en hulle het al hoe meer verbind met bonatuurlike goed. Hulle het gesê, spirit verwys na spoke en geeste en gode wat daar bo bly. En daar stories geskryf van gode, wat trou en ondertrou mekaar doodmaak, en later is dit gereduseer, maar dit was toe ook op die ou end 'n god wat afgekom het, net so Zeus. Zeus het afgekom aarde toe, te sien hierdie oulike jong meisie, Semele, sy is 'n maagd, hy het omgang met haar gehad, en uit haar kom 'n half god, half mens, Hercules. Dis 'n mythe wat baie ouer is as die Jesus mythe. Wat is die Jesus mythe? Jahwe God besluit, hy gaan aarde toe kom, hy sien 'n maagd, hy op 'n manier bevrug haar, sy kry 'n god mens, seun, nes Hercules, Jesus. En dan is daar nog ander verhale wat nog ouer is, Dionysus is 'n verhaal, maar vergeet nou daarvan. So dis 'n mitologie wat iets vertel van hoe die goddelike deel word van die menslike, en die menslike deel word van die goddelike. Maar is stories. Party stories is mooier as ander stories, maar is stories. En die antieke wêreld het daai stories gevat en hulle het dit feite gemaak. Hulle het die waarde verloor van die storie. Soos ek altyd vertel, as jy rooi kappie nie verstaan as 'n storie nie, dan kry jy nie die boodskap van rooi kappie nie. Wat dogtertjies waarsku om met vreemdelinge te praat. As jy dit letterlik maak, dan moet jy nou begin verduidelik hoe eet 'n wolf vir rooi kappie. Hoe kom die houtkapper en hy kap die wolf se maag oop en rooi kappie lewe actually nog? Hoe het rooi kappie se ouma die wolf half gevoel dat sy dink dis die ouma met daai ore en daai tande en hy kan raak absurd. As jy nie verstaan waaroor die storie gaan nie. En as jy die stories begin lees, reg lees, dan kom jy agter daar's diep, diep spirituele boodskappe. Jy moet dit net reg verstaan. So die woord spiritualiteit is bietjie gekaap,
ingesteel en weird gemaakt. Donkies wat praat, mensen wat water loop, maagde wat geboorte gee. Maar ek denk ons met die woord, ons kan die woord terugvat, want dis wat ek vir my vrienden gesê het, wat atheïste is, wat my beskuldig, en sê, hoekom bly jy so woord gebruik? Dit maak net mense die mekaar. Toe sê ek, maar ek wil die woord gebruik, want dit is een mooi woord. En dit is nie net ek wat so voel nie. Weet julle wie is Carl Sagan? Hy is een astronoom, en een wetenskapelike, ongelooflike ou gewees. Lees bykie sy goed. Hy sê, we must reclaim good words, and put them to good use. And this is what I intend to do with the word spiritual. For me, it means something like beauty or significance that provokes awe. Science is not only compatible with spirituality, it is the profound source of spirituality. When we recognize our place in an immensity of light years and in the passage of ages, when we grasp the beauty and the subtlety of life, then that soaring feeling, that sense of elation and humility combined, is surely spiritual. So wat hy doen is, hy sê, nee, spiritualiteit behoort nie by die bonatuurlijke nie, as jy gaan kyk na die ongelooflike natuur, as jy in die nacht gaan kyk na die sterre, en die nederigheid wat jy kry van hoe klein jy is, die gevoel van awe, en skoonheid, dis spiritualiteit. Dis hoekom ek so hou van die kunste. Want een gedig kan dit met jou doen. Een skilderij of een of ander mooi aard, kunstwerk, kan dit aan jou doen. Muziek kan dit aan jou doen. Dis spiritueel. Spiritualiteit hoort nie iewers in een godsdienst in een kerkie nie. Alles is spiritueel. As jy diep leef. Selfs iemand wat gister die rugby gekyk het en die belewenis gehad het, van vernedering of nederigheid, spiritueel. Ons het gaan wegsit en sê, dis spiritueel en dis nie. Ons het selfs gedoen met seks. Hier is seks in die wereld, hier is so seks binnen die huwelik, daar. Nee, seks is spiritueel. En as jy dit nie verstaan nie, dan doen jy dit verkeerd. So eenvoudig is dit. Om te eet is spiritueel. As jy dit nie verstaan nie, dan doen jy dit verkeerd. Baie mense sal sê, hoekom sou Jesus water en wijn verander? Hoekom is daai story in die Bybel? Alkohol is so bad. Al soveel goeders wat veroorsaak word, deur substance wat misbruik word. Verslawings. Verslawing gebeur, wanneer jy nie verstaan, dat iets spiritueel is nie. Daar is een groot studie gedoen, die, sy naam vandag is Ram Dass, maar hy was aanvankelijke professor by Harvard, wat gewerk het in die sielkunde, en specifiek gewerk het op die potentiaal wat die brein het, om nieuwe werelde te skep, onder andere geloof te skep, gode te skep, daar hele kreatieve potentiaal wat die mens het, om dan eventueel verlichting te beleef, om een beter mens te word. Dis wat hy bestudeer het. En op een stadium het hulle begin LSD gebruik, as deel van die navorsing, om te sê, dis die vinnigste manier om jou te kry, om te sien, wow, wat kan die brein als doen? En obviously het die klas baie gewild geword, nee? En naderhand het Harvard besluit, nee, stop, hier is basis, ons help mense om drugs te gebruik. En Ram Dass het bedank, en hulle te huis gaan oopmaak. Vandag van die grootste dichters en denkers was op een stadium in hulle jongtijd deur die huis van Ram Dass. En wat hulle toe gaan doen is om te kyk wat gebeur. En hulle het gesê dat jy kan verlichting beleef, jy kan die hemele sien, jy kan iets beleef deur middel van die dwelm te gebruik. Die probleem is net, omdat jy nie die werk gedoen het om daar te kom nie, het jy nie vir begrip vir die context nie, en dan raak jy verslaaf van die middel. Verstaan jy wat ek sê? So iemand wat mediteer, iemand wat die regte ding doen, iemand wat die stadige pad sal, wat oefen, wat sy lewe op 'n manier leef, dat het dieper is. As hy daar kom, is daar context daarvoor, en dan is dit true enlightenment. Boeddha het gepraat van nirvana. Dan beleef jy iets, en jy het context vir dit. As jy nie daai pad stap nie, gebruik jy dwelm, dan skip jy so intoe, maar jy het geen context en raak jy verslaaf. En dis die probleme vandagse tyd.
Ons is verslaaf, want ons leven nie meer diep nie. Ons het verloor en vergeet hoe. Want is harde werk. En waar godsdienst ons altijd veronderstel was om ons te help op hierdie pad van dieper leef, om dieper te leef, is dus harde werk. Enige iemand wat op hierdie pad is, of jy sê, dit vraag van jou selfdiscipline. Dit vraag van jou opoffering. Julle weet hoe sterk voel ek oor meditasie. Meditasie is blerrie harde werk. Meeste van die tijd wil ek het nie doen nie en geniet ek het nie. Sê my lekker nie, ek doen het omdat ek het moet doen. Maar het is om te draf, of om te oefen, of iemand wat leer gitaar speel. 90% van die tijd is harde werk, of ons viool, ons muzikant hier voor. Dit, it didn't just happen. Daar is ure en ure en ure in het in. So as jy nie ure in sit in jou spiritualiteit om dieper te leef niet, gaan het nie gebeur nie. Het gaan nie net van boven gebeur nie, maar ons hou van die beeld. Iwer staan jy en jy word aangeraak van boe, en daar het is. Hoeveel mense kom nie na my nie met huweliksprobleme, en sê hulle, hulle het vir die Here gebid, hy moet hulle huwelik aanraak. Dan sê ek, dis alles goed en wel, maar jylle moet verander. Die manier wat jylle met mekaar praat moet verander. Jylle respect vir mekaar moet verander. Niks gaan boven jylle aanraak nie. It's not gonna happen. En dis die spiritualiteit waarvan hierdie atheïste gepraat het en waarvan ek praat. Dis een diep kies om te leef, om die skoonheid in die lewe te sien. Eckhart Tolle sê dit mooi, hy sê, you can have religion with spirituality, and you can also have religion without spirituality. So het gaan eintlik nie oor religion nie, het gaan nie oor godsdienst nie. Het gaan oor spiritualiteit wat jy moet vind. En is nogal so baie unieke ding. Gelukkig is het een ingebore ding. Jy het het. Dit waarvan ek nou praat, jy het het klaar. Jy het net vergeet, jy het het. Jy het het onderdruk. Jy is so geconditioneer van kleins af, dat jy nie na jou eie stem begin luister het nie. Of jy het ook vir een ruk geluister, en dit iemand vir gesê, maar is verkeerd, en nou luister jy nie meer nie. So wat ons by die renaissance doen, wat ek vir mense probeer sê, is nie om iemand iets niets te leer nie, maar om hulle te help om na hulle self te luister. En die vraag is, luister jy al na jouself? Is daar al iets diepers? En baie keer gebeur daar iets in jou leven wat jou help. Hierdie oomblikke waar iets net oopbreek. En dit kan kom in ongelooflike oomblikke van skoonheid. En dit kan kom in oomblikke van ongelooflike hartseer en trauma. Kyk, sien raak dan. Iemand naby jou gaan dood, of jy sien iemand dood gaan. Dit bring jou tot een stop. Of jy kan iewers wees en iets ongelooflik prachtigs beleef. En het, wat doen dit met jou? Dit stop jou. En ewe skielik, Boeddha sou gesê het, word jy wakker. En as jy Jesus reg verstaan, dis wat dit bedoel het met die wat blind is, kan nou sien. Ons allemaal het die oomblikke nodig en is oorals om jou. En dis waar oor hierdie ouens skryf en dis waar oor spiritualiteit gaan. Spiritualiteit help jou om te stop en wakker te word. Ken Wilber is een filosoof. Hy het gesê, spiritualiteit is vir hom a direct experience of spirit and not merely beliefs or ideas about spirit. A direct experience. En dis die hardste ding van godsdienste. Godsdienste het dit so verpak, dat min mense dieselfde belewenisse as Jesus, as a Paulus op pad na Damascus, al die goeders, Moses en by die braambos, mense het nie meer self die belewenisse nie, hulle praat van die belewenisse. Spiritualiteit gaan oor die directe, spontane selfbelewenis. Het jy dit al gehad? Want is oorals, die hele tyd daar, dis gereed, dis net jy wat moet stariger lewe, meer gefokus lewe, en die belangrikste, die ego, moet sterf. Dan is jy daar. Dis eindelijk so eenvoudig soos dit.
Ek het so 'n belewenis gehad, dit was hele lang tyd terug, dit was hierdie tyd van die jaar toe jacaranda so mooi blom, en ek het 'n gedig geskryf wat iets sê van dit. Ek het geskryf, ek is gebore onder 'n jacaranda boom, waar pers die strate vol droom, daar het ek verby die nie ek gebreek, en vir die eerste keer besef, alles dans en niks is dood. Dis wat gebeur met jou. Die oomblik wat jy wakker word, dan sien jy die lewe se intensiteit. Jy sien die skoonheid van die lewe. Waar jy voor dit nie gedoen het nie. Waar vir my goed maar baie dood was en vervelig. Die oomblik toe ek wakker word en my ego sterf, toe sien ek maar alles dans. My simbool vir alles lewe. Selfs klippe lewe. Eerskielik hoor ek weer die voeltjies. Dis wat die spiritualiteit is waarvan ons praat, 'n direkte belewenis. En in daai proses is, ek dink meditasie, daar's baie spirituele dissiplines wat belangrik is. Meditasie of noem dit gebed, noem dit wat jy wil, yoga, tai chi, enige iets wat jou kan help, kuns te teken, om te gaan stap, met jou diere te speel, enige iets wat jou in kontak bring in daai skoonheid. Moet jy doen, en moet jy gereeld doen. Moet dit nie uitstel nie, moet dit doen. Dit is jou kontak, dis jou asem. Dit gee vir jou asem. Ek wonder baie keer, as ons na die ouens wat ons in die Bybel van lees, of dalk in die Dhammapada, of in die Tao Te Ching, en die Sutras, en die goeders in die Vedas van lees, hierdie ouens wat hierdie spirituele belewenisse gehad het, as 'n mens daar sou kon wees, soos 'n vlieg teen die muur, hoe normaal dit nie sou gewees het nie. Daar sou nie engele of harpe gespeel het nie, daar sou nie voetjies wat is hierdie dust, fairy dust geval het nie. Daar sou niks snaaks gewees het nie. Boeddha onder die boom, die willevy boom waar die Bodhi tree waar hy enlightenment beleef het. As jy daar gestaan het, sou dit 10 nie gelyk het as 'n oomie wat daar sit. Met Damascus pad waar Paulus ry en van die donkie afval, so gelyk het as iemand wat struikel en val. Maar vir daai persoon het iets gebeur. En toe dit verander, te verander alles. Want hy was bereid om daar te gaan, hy was bereid om oop te wees. Sam Harris, die atheist, wat skryf oor spiritualiteit, sê, "Spirituality begins with a reverence for the ordinary that can lead us to insights and experiences that are anything but ordinary." Julle, ek het al baie veel vertel van hierdie hele beweging van die slow movement, wat reg oor die wêreld besig is om te gebeur. Die hele craft bier en craft gin en daai goed is alles spin-offs van dit. Mense wat sê, gaan terug na die aarde, lewe weer stadiger, geniet weer, proe weer, moenie alles massaproduksie koop nie. Maak jou eie bier, maak jou eie gin, maak jou eie dit. En oral begin mense weer hulle eie brood bak, en dis waar hierdie markte vandaan kom, wat ons oral sien. Mense wat hulle eie brood maak, hulle eie lekker goed maak, en koeke en goed. Dis terugbeweeg dat mense besef, ons het plastiek geword, ons het kunsmatig geword, ons het kontak verloor met wie ons is, met ons kern, en daarom beweeg ons weer terug. Dis spiritualiteit, en is besig om te gebeur, en ek is bly, om in die ordinaire, om in die gewone, die heilige te sien. Weet jy hoe heilig is dit, om tussen vriende of familie te sit, en net vir 'n oomblik terug te sit, en te sien hoe hulle lag, en beklei, en die een oom wat altyd dronk raak, en die tannie wat met almal, daar's 'n heiligheid aan dit. Net so heilig, soos om in stilte te kan sit, en 'n bord kos te eet by jouself en dit te proe. Dis die spiritualiteit waarvan ons praat. Diepte te kry, diepte te vind in hier en die nou, in jou lewe. Meeste van ons het hierdie uitkyk om te sê, enigs my lewe nou verander, as ek nou daai lotto slaan, uiteindelik, kyk, dan gaan ek al hierdie goed begin. Nee, gaan nie. Hierdie is jou lewe. Hier waar jy nou is, met jou tand wat pyn, en jy het dalk nie genoeg geld nie, en alles wat tans, dis jou lewe, vind die diepte daar. Julle weet daai teken van Boeddha, wat hy so maak, julle het al gesien, die een hand af op, die teken wat hy daar gewys het, was die oomblik toe hy verligting beleef,
Toe sê hy, die aarde is my getuie. En dis ook om my afwys en raak in die aarde. Want wat is die groter getuienis van dat jy leef? As die plek waar jy nou staan. Die mense in jou lewe. Goed of sleg? Want dit gaan nie oor goed of sleg nie. Dit gaan oor waar jy is. Kan jy daar wees 100%? That's it. En as jy soos my ma is, wat verskriklik christelik is, wat praat van liewe Jesus, wat aan die aande besoek, dis all right. Ek sal haar nooit oordeel oor dit nie. As sy haar lewe diep leef, en dit bring vir haar inspirasie, en sy oordeel nie oor ander mense nie, dan is dit goed. Okay. En as iemand vir my sê, een van my ander vriende wat sê, daar is niks, as ons dood gaan, gaan ons honde dood, dan is dit voorbij. As dit vir ons sin bring in vrede, dan is dit ok. Die probleem kom net, wanneer mense se goed wat hulle glo, want nie een van hierdie twee kan iets bewys van wat hulle glo nie, die oomblik is dit wat jy glo, destructief word vir ander mense. Dan het jy probleem. En dan het jy probleem met my, want dan gaan ek jou aanvat. Want as jy vir my kom sê, man en vrou is nie gelijk nie, die man is die hoof van die huis en die vrou moet onderdanig wees, dan sê ek vir jou nonsens. Waar kry jy dit? By die antieke verstaan, toe mense gedink het, die spermpie is soos 'n parafisie. Die vrou is net 'n potplant. Sy moet nou net die ideal conditions gee vir hierdie parafisie om te ontwikkel. Sy het eintlik geen bydra tot die geboorte nie. Wil ek vir jou sê, weet jy wat, waar kom jy vandaan? Dis nonsens. Man en vrou is gelijk, hulle het ook verskillende rolle. Seksualiteit het niks te doen met die antieke verstaan van seksualiteit nie. Liefde is liefde, en as twee mans mekaar lief is, of twee vriends, is het liefde. Hou op oordeel, hou op veroordeel. Dis nie spiritualiteit nie. Noem het iets anders, maar dis nie spiritualiteit nie. En dis wat ons per renaissance probeer anders doen. Om mense net weer te help om te verstaan, kom weg van oordeel en veroordeling en om te probeer reg wees. Leef eerder jou lewe daar waar jy staan, haal jou asem en op daai manier help mense om vry te word. Sam Harris sê op 'n ander plek, the deepest goal of spirituality is to be free, om vry te wees in this moment, in the midst of your life. Die doel van spiritualiteit, en as hy dit nie doen nie, is dit nie spiritualiteit nie, is om regtig vry te wees in hierdie oomblik. Of het goed, sleg, of jy oud of jonk is, om vryheid te hê. En as jy vry is, om ander mense te bevry. Want dis die volgende ding. En in die Thomas Evangelie vers 24 staan het so mooi, daar staan die mense wat dit reg kry, dat spiritualiteit eerder vir hulle gaan oor vryheid, ten spyte van wat aangaan, dat het spiritualiteit vir hulle gaan om dieper te leef, ten spyte van 'n oppervlakkige wêreld, om eerder met respek en deernis te wees teenoor ander mense, as al is ons in 'n selfsugtige wêreld. As jy dit reg kry, weet jy wat gebeur? Thomas Evangelie sê, daar is 'n lig in die binneste van 'n verligte mens, en het verlig die hele wêreld. Vat een mens wat nie veroordeel nie, en wat nie veroordelend is nie, en wat nie judgmental is, of krities, of afbrekend is nie, en sit dit in 'n groep, en sien wat gebeur met die groep. Die ander kant is natuurlik ook waar, vat 'n groep, en vat een iemand, wat absoluut glo, hy is reg, soveel so, dat hy veroordelend word, en sien wat doen hy in 'n groep, wat doen hy in 'n land. Deel van wat in hierdie land aangaan, polities, ongeag al hierdie ander goeters, is deel van die skuld met voor die Christene se voete gelê word. Die manier wat ons Christenskap beoefen het. Ons is veroordelend, ons het ons beter as ander gelowe, ons het allemaal probeer oordonder en oorred en... Wat het die sendelinge gedoen, toe hulle in die Afrika lande ingaan? Het hulle die liefde van Jesus daar gevat? Ja, hopelik het hulle. Maar wat het hulle saamgebring? O, jy kan nie jou klere so dra nie, want ander klere dra. Kan nie kaalvoete loop nie, dis barbaar, trek skoene aan.
Hulle het 'n ander kultuur gebring. Hulle het ander goeders wat kan ons nog beter is as iets anders. Dis oordeel. Dis nie spiritualiteit nie. Karen Armstrong skryf ongelooflike goed in een boek, sê sy, die doel van godsdienst was altyd gewees, om die mens te help om sy ego, aan sy ego te sterf. Nie gegaan oor mag, of erkenning, of dominering nie, om in jou ego te sterf. Ongelukkig het die godsdienst geval, sê sy, want die mens het so ver gegaan om die ego nou ook te projekteer in die hemel in, na hierdie lewe. Nou is daar skielik 'n hemel en 'n hel, en in die hemel gaan daai mense gaan so en toe, so die ego bly net aanhou groei. Ware spiritualiteit is as die ego sterf. Ek het nou al hierdie te veel keer gelees, maar ek moet dit weer, as ek oor spiritualiteit praat, moet ek dit lees, en dit is die gedig van Walt Whitman, die Amerikaner, toe hulle vir hom gevraat, wat is sy verstaan van spiritualiteit? En die manier wat hy dit sê, is so plat en aards, en so rou en eerlik, dat het moet waar wees. Hy het gesê, this is what you shall do, love the earth, and sun, and the animals, despise riches, give alms to everyone that asks, stand up for the stupid and the crazy, devote your income and labor to others, hate tyrants, argue not concerning God, have patience and indulgence toward the people. Take off your hat to nothing, known or unknown, or to any man or number of men. Go freely with powerful, uneducated persons, and with the young, and with the mothers of families. Read these leaves in the open air every season of every year of your life. En dan is die belangrike. Re-examine all you have been told at school or church or in any book. Dismiss whatever insults your own soul and your very flesh shall be a great poem. Is dit nie mooi nie? Dit is spiritualiteit. As jy vryer word, as jy ligter begin leef, minder veroordelend, met meer deernis, dan is jy spiritueel. As die ander goed waar word, noem het iets anders. Maar dit is nie spiritueel nie. Ek wil afsluit met nog een gedig wat ek geskryf het, wat ook verwoord dat, soos ek in die middel rond gesê het, spiritualiteit kom nie met 'n groot gebaar na jou nie. Daar waar iets jou raak en waar jy begin dieper leef, waar die ego begin sterf, gebeur gewoonlik sonder groot swanesang. Dit gebeur nou in die elke oomblik van elke dag. Wees wakker daarvoor, kyk uit daarvoor, leef meer aards. Dit het gebeur waar ek in 'n flou wintersonnetjie sit. Niks groots of belangriks, net ek wat sit. 'N vlietende oomblik in tyd, 'n dinsdag voor 'n woensdag, iewers in Julie op pad na Augustus. Ek breek soos 'n kleipot teen 'n rots. Geen binne, geen buite, net skerwe. Niks het gebeur, maar alles het verander. As jy kan teenwoordig wees in jou eie vel, in jou eie story, dan lyk het rarig asof daar niks gebeur nie. Maar alles kan verander, net omdat jy teenwoordig is. Omdat jy asemhaal. Spiritualiteit gaan oor asemhaal. Amen.